Weet jy wat is scary? Nie hoe duidelik leuns is nie, maar hoe dit partykeer net vir ons, jy weet, reg klink. Hey, welkom by Inspireer. Nou, dwaalleer begin nie met iets wat, weet, obviously verkeerd is nie. Dit begin met iets wat goed voel, wat mense gemaklik laat voel, wat sê God wil hê jy moet net gelukkig wees. Maar dit is nie so nie. Ons leef in 'n tyd waar almal sê, weet, ek weet wat is die waarheid. Jy weet, jy hoor dit oral, hier op Facebook, op TikTok, op YouTube, in musiek en ongelukkig selfs partykeer in die kerk. Maar dis maklik om mislei te word as jy nie self die woord ken nie, as jy nie self weet wat in die woord staan nie. Jesus het in Matteus 24 vers 24 gesê, want daar sal vals Christusse en vals profete opstaan en groot tekens en wonders doen, om as dit moontlik was, selfs die uitverkorenes te mislei. Nou dis hoekom ek glo dat jy moet self weet wat in jou Bybel staan. Nie net wat jou gunsteling prediker vir jou sê nie, nie net wat ek vir jou nou sê nie, maar wat God sê of in sy woord en wat sy woord regtig sê. Ons verdedig nie die waarheid deur harder te skree as ander nie. Ons verdedig dit deur nog steeds soos Jesus te leef wanneer almal anders dit nie doen nie. Deur lig te bly wanneer almal donker raak. Deur nie te verander net omdat die wêreld sê, weet jy wat, dis oukei nie. So, hou vas aan die waarheid. Lees die woord, wees wakker, want die duiwel lieg en die hartseer ding is dis nie altyd met horings nie. Maar partykeer is dit net met 'n amen. So, ek hoop jy het 'n fantastiese naweek en dan gesels ons weer. Cheers.